Goeienaand, lieve ouders. 2021 lê bykans op sy rug en ons wil vir elkeen van u sê baie dankie vir u ondersteuning gedurende hierdie jaar, moeilike tye ten spyt. Ons het dan weer hierdie tyd van die jaar bereik wat natuurlik vir elke graad 6 leerder en ouer 'n hoogtepunt van hulle laerskoolloopbaan is. Ons gaan vanaand ons leerderraad vir 2022 aankondig. Ek wil dan nou ook by voorbaat baie geluk sê aan elke leerder en ouer met hierdie pragtige prestasie. Vir die oudkies wat het nou nie hierdie jaar gemaak het nie, dit is nie die einde van die wêreld nie. Ek wil jou uitnooi om nog steeds 'n positiewe verskil te gaan maak, daar waar jy ook al mag wees. Liewe ouers, daar is nog net 2 maande oor van hierdie jaar. Kom ons help en ons maak seker dat ons leerders goed voorbereid is vir die finale eindtoetse en dan kan ons elkeen gaan ontspan met 'n lekker Desember vakansie wat voorlê. Dus, sonder enige verdere oponthoud, is dit dan nou my voorreg om die 2022 leerderraad aan u bekend te stel.